Gustavo het al die regte antwoorde oor God geken. Hy het in 'n Christelike huis groot geword, weekliks kerk bygewoon en Bybelverse uit sy kop opgesê. Tog het geloof ver gevoel en dit was iets wat hy intellektueel verstaan het, maar nie persoonlik ervaar het nie. Dit het verander toe hy by die Sewende Dag Adventiste Hoërskool in Noordoos-Brasilië ingeskryf het. Selfs voordat ek gekom het, wou ek nie hier wees nie. My ma het my soort van gedwing, maar later het ek verstaan dat sy geweet het wat dit die beste vir my is. Hier is geloof nie net tot die klaskamer beperk nie. Dit word aktief uitgeleef. Die skool beklemtoon 'n sendinggerigte gees en moedig studente aan om aan verskeie programme deel te neem. Deur strandskoonmaak, gesondheidsbeurse en gemeenskapsdiensprojekte ervaar die studente die vreugde om te dien. Aanvanklik het Gustavo deelgeneem om in te pas by sy maats, maar soos hy gedien het, het hy iets nuuts begin voel. God was nie meer net 'n abstrakte konsep nie. Hy het werklik en teenwoordig in Gustavo se lewe geword. Nadat ek sendingaktiwiteite deelgeneem het, het ek die doel verstaan wat God vir my gehad het. Dit was iets wat ek nooit gedink het ek in die lewe sou doen nie, om betrokke te wees by sending. Nou is Gustavo meer as net 'n student. Hy lei Bybelstudies, deel sy geloof en vind diep vreugde daarin om ander te dien. Alhoewel die skool toegerus is met hulpbronne om studente betrokke te kry, is daar steeds 'n beduidende uitdaging. Die skool het nie 'n toegewyde kerkgebou nie, wat eredienste dwing na onvoldoende ruimtes wat nie alle studente kan akkommodeer nie, wat nog te sê die breër gemeenskap. Hierdie 13de Sabbat kan jy help om hierdie situasie te verander. Jou offergawe sal bydra tot die bou van 'n nuwe kerk, 'n heiligdom waar studente soos Gustavo kan aanbid, groei en ander kan nooi om Jesus te ervaar. Wanneer studente Jesus ontmoet, verander hulle lewens net soos Gustavo se. Gustavo se perspektief het verander van God as 'n ver afgeleë God na meer as dit. Nadat ek meer oor die sending geleer het, het ek verstaan wie hy werklik vir my wil wees. Hy was 'n vriend. Ek het iemand gehad om mee te praat. Dis 'n verhouding, meer nog, dis 'n vriendskap. Dankie vir u 13de Sabbatskool offergawe. Saam kan ons 'n plek van aanbidding in Brasilië bou.